Hi en baie welkom by ons oordenking vandag. Dankie dat jy by ons inskakel. Dit is lekker om jou hier so te hê. Jy weet natuurlik ons is besig in Genesis en ek lees graag vir jou Genesis 34 vers 1 en 2. Sê Dina, die dogter van Jakob en Lea, het op 'n dag vir die vroue in die omgewing gaan kuier. Hamor, die Hewiet, was die leier in die gebied. Sy seun Sichem het Dina sien stap. Hy het haar toe gegryp en gedwing om by hom te slaap. En hierso sien ons 'n verskriklike ding. Vir my en vir jou, dis iets verskriklik om te dink dat iemand verkrag is. En dis nie iets wat net daai tyd gebeur het nie, dis ook iets wat vandag nog gebeur. En een ding wat ons moet besef is, as ons kyk na hierdie Hittite, dan kom ons agter dat hulle waardesisteme anders was as die van Jakob hulle. By hulle was dit 'n geval gewees, as 'n man iets wou gehad het, het hy dit gevat. En dit is hoe hulle groot gemaak was, en dit was maar, ek wil nie sê tradisie nie, maar dit was die norm gewees in hulle land. En as ons gaan kyk na die rede vir dit, was dit eenvoudig gewees dat die paas van hierdie seuns het hulle nie reg groot gemaak nie. Die leiers van hierdie mense en die ouer garde het nie die jongeres geleer, maar hierdie is reg en hierdie is verkeerd. Hulle het dit maar net gelos. Hulle het gedink, ag, ons sal maar self sien hoe werk dinge uit en ons sal maar kyk. En dit is dan natuurlik die gevolg. En ons sien dit daar waar dissipline nie toegepas het nie, daar waar ons nie ag gee aan morele waardes nie. En spesifiek waar dit kom by ons kinders leer. En ek werk baie met tieners en doen al vir 'n paar jare. En mens kan vinnig sien aan tieners se optrede en hoe hulle self hanteer, wat se tipe opvoeding hulle by die huise kry. En baie van hierdie mense maak net eenvoudig nie tyd nie. En ons lewe in 'n tyd waar dit so gejaagd is en waar ons so besig is en ons het nie altyd tyd om laat aand by die huis te kom en na ons geëet het en ons gedoen het wat ons moet en dalk nog 'n projek afhandel of net daai gunsteling storie van ons kyk, het ons nie noodwendig die tyd om te spandeer nie. Maar ek wil jou aanmoedig. Dit hang van ons af, ek en jy en nie net paas en maas nie, maar mense wat ouer mense in die gemeenskap is. Die jonges maak op ons staat om hierdie opvoeding vir hulle ook te gee, om vir hulle te sê wat reg en verkeerd is. En meer as dit om vir hulle die voorbeeld te wees, nie net te sê nie, maar te wys. Weet jy, hierdie is die manier hoe ons vrouens hanteer. Weet jy, hierdie is die manier hoe ons optree teen mense van 'n ander geslag, mense van 'n ander ras, mense wat nie glo soos ons glo nie. Jesus sê ons moet selfs ons vyande lief hê. Ek en jy moet op hierdie manier wandel dat die jonger mense kan sien, maar dis hoe dit gedoen word. En soms vergeet ons dit, soms het ons net nie die tyd nie en soms is dit moeite. Kom ek en jy vandag, ons maak 'n verskil daar waar ons gaan. En ons wys vir die jonger mense hoe om te leef. Ons stel daai voorbeeld vir hulle van waarheen hulle moet gaan. Kom ons bid saam. Vader, ons loof en ons prys U naam. Here, en ons sê vir dankie, Here, dat U so goed is vir ons. Dankie vir U genade. Dankie dat U ons altyd vergewe. Here, dankie dat ten spyte van wat ons soms doen en aanvang, dat U 'n getroue God is. Here, dankie dat U las is lig, Here. En ons sê net vir U dankie daarvoor. Here, ons bid ook dat daar waar ons gaan, Here, mag ons die lig wees in 'n duister wêreld. Mag ons die sout wees. Here, wat smaak gee aan dit wat om ons aangaan. En mag ons vir die wat jonger is as ons, Here, die wat opkyk na ons, mag ons werklik die mense wees wat hulle moet sien. Here, en mag hulle dit naboots wat ons doen en mag dit positief wees. Here, mag ons regtig goeie opvoeding net laat afspoel na hulle toe. Ons loof en ons prys dit daarvoor in Jesus naam. Amen. Daar's hy. Dankie dat jy by ons ingeskakel het. Ons sien jou môre weer. Totsiens. Baie dankie dat jy vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80,000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie dankie. U maak dit moontlik en ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as jy elke keer dat jy 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.